Goeiedag. My naam is Thandolwethu Senwedi. My van is Senwedi. Ek is in graad 7 aan John Mitchell Primary School. Ek lees uit die boek Afrikaans sonder grense. Die naam van my storie is Clara soek haar pa. Die Jansen woon op 'n plaas in die Kouer Bokkerveld. Hulle woon aan die voet van baie hoë berge. Dit is baie koud dag. Die pa is Abraham Majola Jansen. Hy werk op die plaas. Op die plaas boer hulle met pere, appels en pruime. Hulle plant ook aardappels en eie. Die ma is Maria Jansen. Sy werk in die plaashuis. Sy maak kos en help om die huis skoon te hou. Clara Majola is pa April en ma Maria se dogter. Sy is hulle tweede kind. Hulle lewe gelukkig op die plaas. Almal op die plaas hou van Clara. Sy is 'n vriendelik en fleksie meisie wat graag help waar sy kan. Daar is net ding wat hen hinder. Die pa se oë is swak. Hulle sukkel om te sien. Sy oë word al swakker. Op 'n dag kan hy glad nie meer sien nie. April Majola is blind. Maar April Majola is nie 'n mens wat kan lieg nie. Hy sit aan hand by met die los werkies op die plaas. Met sy karretjie loop hy waar jy moet wees. Elke dag gaan haal hy verkmaakhout om by hulle huis te gebruik. En die gesin woon nog gelukkig op die plaas. Op 'n wintermiddag stap pa April weer uit om te gaan hout soek. Sy voel in die wind. Nee, die wind is koud vandag. Sy snuif die lug. Nee,